Hallo, ek is Jaco van Heerden van Microzone. Ons is vandag hierso by Corneille Blazer hier in Ventersdorp. Hy het van ons produkte gebruik en protokolle. Hy gaan ons bietjie vertel op die Lucerne wat hy gedoen het. Corneille, wat het jy hierso gedoen dat ons en wat was anderster as normaalweg? As jy ons net kortliks kan verduidelik wat hier gebeur het. Normaalweg het so 4 en 'n half weke voor die Lucerne reg is om te sny, dan sal hulle net so bietjie hoër as hierdie. En toe het Rian my nou vertel van die goedes en toe het ek 'n toets gemaak. Toe het ek eers gewone EM Agri gegooi, laat hy net bietjie organismes en 'n KNO3. En nou van nou af net KNO3. En ek het nou so 2 en 'n half weke terug gesny. En het weer nat gemaak en ek het hom bietjie meer KNO3 gegee as wat ek wil. Hierdie is nou 2 en 'n half weke se groei. So So hierdie is abnormaal. Dis nie normaal. Hierdie is abnormaal. Okay. En dan net oor die KNO3, dit is EM wat gefermenteer is met gewone kaliumnitraat wat hulle hierso oorsit. Hulle sit dit in die spulpunt en dan spuit hulle dit oor en dan kry jy hierdie ongelooflike groei en baie meer takkies en blare wat jy sien op die Lucerne. Ja, want ek het altyd KCl en MAP gegooi. Dan groei die Lucerne nadat ek hom gegooi het bietjie beter. En as ek gesny het, dan die volgende een is hy maar weer op sy normale posisie. Maar nou elke keer nou gooi ek so tussen 20 en 30 liter deur die spulpunt per hektaar wat ek hom uitwerk daar bo. Dan gaan hy deur die spulpunt deur die water en hy spuit hom op. En dis wat ons nou. So jy kry 'n beter resultaat en dit werk goedkoper uit. Hy werk goedkoper uit, ja. My kunsmis het so 60 uitgewerk vir die sirkel en een net aan die ander kant die kanaal. Nou werk dit R6000 uit. Okay. 60 000 na 6000. Na 6000 toe, ja. Okay. Ja, genigtig. Dit is darem 'n verskriklike Dis 'n groot besparing. en wel, as jy weer my toelaat, gaan ek dalk twee snysels 'n seisoen meer uitkry as wat ek gehad het. Op die einde. So sewe snysels en nou lyk my ons gaan hier na 9 toe nou. So dis kostes, insetkostes is laer en jy kry nog 'n een of twee Produksie ekstra is meer, snysel ook uit. Ja, al kry een ekstra en is dit al betalend, want dis Maar hy groei. Ek moet nou eintlik nou sny. So ek wag nou net vir die weer dat ek kan sny. Corneille, So. baie dankie. Nee, is reg. Waardeer dit en sterkte. Is reg. Baie dankie.